Goeiedag, dis weer Maritjie de Tooi wat met julle praat. Dis so lekker om met julle te gesels deur hierdie groot reis wat ons saam met julle deurgegaan het. Ek wil vandag bietjie met julle gesels om alles wat ons gedoen het, hoe kan ons dit nou toepas in ons lewe? Ek wil bietjie met julle gesels rondom hoe om dit toe te pas in mense se lewe. Eerstens is dit belangrik dat jy weet jy het nou leeg gemaak, so jy maak vol met die waarheid. Ek dink julle het dit deurgangs gesien om vol te maak met die waarheid. Die waarheid is God het jou lief. Jy kan slegs gee dit wat jy het. As jy vol is van pyn, dan is jy geneig om dorings vir mense te wys en dan kom die pyn uit. As jy vol is van vergifnis, dan vergewe jy mense. As jy vol is van God se liefde, dan kan jy liefde vir mense gee. En ek wil vandag vir jou nooi dat jy jouself gaan deurdrenk soos 'n droë spons met die wete dat God verskriklik lief is vir jou. Sy gesed, sy grace, sy mercy, sy peace, sy never-ending love het hy oor jou uitgegiet. En hy nooi jou en hy sê, my kind, kom drink net dit op wat ek vir jou gee. Want ek kan vir dag vir jou waarborg, dit wat jy het, dit gee jy. So kom in God se liefde en sy teenwoordigheid, kom in dit wat hy vir jou sê, rondom sy liefde. Ek weet ons vra baie maal straf God ons nie, want hy het jou lief. En ek wil dit vir jou lees uit die woord van God, waar hy dit self sê. Hoe ontsettend lief hy jou het. Jy kan gaan lees in Jeremia 54 vanaf vers 9. Ek gaan net so stukkies vir julle lees. Dit wat ek met 'n eed bevestig het van Noag, dat die waters nie weer die aarde sal oorstroom nie. Bevestig ek met 'n eed dat ek nie langer toornrig teenoor jou sal wees nie. Al wankel die heuwels, al gee die berge pad, my liefde vir jou sal nooit verdwyn nie. My vredesverbond met jou sal nooit wankel nie, sê die Here wat jou liefhet. En dit wil ek vandag vir jou sê. Al gebeur enige ding, al gee die berge pad, al wankel die heuwels, God sal jou nooit ophou liefhet nie. En dis die waarheid. Daarvan uit daai liefde kan jy funksioneer na mense toe. God skryf dit op jou hart, hy sê dit vir ons in Jeremia 33. Hy skryf dit op ons hart, hy sit dit in ons denke. So wees deurweek daarvan, sien mense in genade, raak jouself ook. Onthou, God gee vir jou uit sy trou en uit wie hy is en nie jy nie en nie ek nie. Soos met dit in gedagte, kom ons sê vir die Here dankie. En ons vra hom dat ons regtig 'n beker sal wees wat oorloop van sy liefde. Here, dat ons sal oorloop van u liefde. Maak elkeen van ons vol met u liefde, u waarheid, u genade. Here Jesus, dat u die een is wat in elke weefseltjie van ons liggaam ingeskryf is. U is grace and truth. U is die ware beeld van God ons Vader. Dat ons lief kan hê, met 'n liefde wat alle verstand te bowe gaan, dat ons kan vergewe, dat ons vry kan spreek. En Here, bovenal wil ek vir u vra, ek bid dit vir die een wat luister, ek bid dit vir myself. Here, laat my lewe, 'n lewe van vryheid. Here Jesus, u wat die lewe is, die lewe in hoofletters. Laat ons sal lewe binne in u, want Here, u sal ons nooit verlaat nie. U sê vir ons, niks en niemand sal ons uit u hande ruk nie. In die duisternis is hy saam met ons, in die vuur is hy saam met ons, in die water is hy saam met ons. En dis ook my gebed, Here, dat ons u so tasbaar sal voel, dat ons dit kan uitleef na mense om ons met liefde en genade en aanvaarding. Dankie, Here Jesus, dat u dit vir ons kom wys het en dat u dit vir ons moontlik gemaak het. Dankie, Vader, en dankie, Heilige Gees. Amen.